Here, in hierdie gesprek met U, het ons nou vir U gesê en vir mekaar gesê, dat ons glo, ons dien U. Ons glo dat U die Vader is, die Seun, die Heilige Gees, dat U vir ons aan die kruis gesterf het en opgestaan het, en vir ons die lewe gegee het. Hoor ons as ons dit bely, Here. Hoor ons as ons dit regtig bely. Vanmôre. Here, ons wil nou bid dat as ons nou U Bybel oopmaak, dat U met ons daardeur sal praat. Dat ons in hierdie gesprek nou U stem sal hoor, regtig hoor vanmôre. Kom en rig ons hoe om kerk te wees in hierdie tyd waarin ons lewe. Kom wys ons, Here, om eg te wees, genuine. Dankie, Here, vir hierdie besondere dag en hierdie besondere tyd. Dankie dat U mense gebruik, dat U ons in die hand vat en met ons een pad loop. Ja, Here, vanmôre het ons gesien hoe ander sy sertifikaat kyk. Kry, Here, en die pad wat U loop. Ek wil bid dat U ons elkeen so sal toerus en ophef en gebruik tot U eer. Dankie vir U genade, want ons verdien dit glad nie, Here. Ons sukkel maar om heilig te wees. Kom nou deur die woord en seën ons. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Ek wil vra dat jy die Bybel sal oopmaak agter in die Bybel by Openbaring. Ons gaan lees Openbaring 3, 'n baie bekende teksgedeelte in die Bybel. Ek het gaan bietjie gaan kyk. Ek weet ek het presies 10 jaar gelede ook uit hierdie teks het gepreek. Openbaring 3. Dis nie 'n ou preek. As dit is, dis 'n baie ou preek. Dit was nog iets met die sokker wereldbeker te doen, ek kan nie onthou. Openbaring 3 vers 20 is die bekende vers wat allemaal ken, maar ons gaan lees vanaf vers 14. Skryf aan die leraar van die gemeente in Laodicea. Kom ek net gou eers voor ek verder lees, net 'n bietjie agtergrond gee. Mense dink altyd Openbaring is 'n kristalbal en dan kan jy nou sien wat die toekoms is, né? Nee? Al hierdie ouens wat so hulle eie kerke begin, hulle weet gewoonlik meer wat in Openbaring staan as enige ander dominee, né? Nee? Want hulle weet wat gaan gebeur. In die tyd wat ons nou is, weet niemand wat gaan gebeur eers môre nie. Openbaring is nie 'n kristalbal nie. Openbaring is 'n troosbrief wat geskryf is aan die gemeentes in die tyd van Nero. Johannes was al 'n baie ou man op die eiland Patmos en hy het gesigte gesien en met die gesigte die Here vir hom boodskap gegee om hoop te bring vir die gemeentes in daardie tyd. Dit is aan die 7 gemeentes geskrywe en in die begin van Openbaring is daar so 'n stukkie vir elke gemeente wat net so 'n bietjie persoonlike goed vir die gemeente is. So die een gemeente sê sy baie oor opgewonde, die een gemeente sê sy oor bekommerd en so het hy oor elke gemeente ietsie te sê. En dan nou hierdie gemeente in Laodicea se stukkie is wat ons nou gaan lees. Die rest van die Openbaringbrief is amper soos 'n fotostaat wat hy nou vir elke gemeente saamgestuur het wat nou die hoop gee in hierdie tyd, en dan praat oor die hemel en die oorwinning oor die Satan en dat die Heer op die ouend sal heers, en ons glo nou nog so, dit het wel met eindtyd te doen, maar dit met ons allemaal se eindtyd te doen, ook met daai ouens in daardie tyd. So dis nie 'n spesifieke eindtyd ding van hier kom ergens een of ander apokalips nie, dit kan dalk ook wees, ons het nie beheer daaroor nie, maar Openbaring is nie 'n kristalbal nie, moet dit asseblief so sien. Goed, Openbaring 21, of Openbaring 3, skies, vers 14. Skryf aan die leraar van die gemeente Laodicea, so sê die Amen,
Die amen beteken ek is. Nee, onthou nou, die Heer het vir Moses daar by die brandende braambos gesê, toe Moses vra, wie is dit wat met my praat, toe sê hy, ek is wat ek is. Die amen. Die geloofwaardige, die ware getuie, hy deur wie God alles geskep het. Ek weet alles wat julle doen, sê hy vir die gemeente. Ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie. As julle toch maar koud of warm was. Maar omdat julle lou is, excuse, laat ek net my bril opsit hier, die lig is slechter hier. Maar nou, omdat julle lou is, nie warm nie, en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Julle sê, ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig. En julle weet nie, dat julle ellendig en beklaanswaardig is, arm, blind, en kaal. Daarom raai ek julle aan, om by my goud te koop, wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word, en koop wit klere, sodat julle dit kan aantrek, en julle skande, julle naaktheid nie gesien word nie, en koop oogsalf, om aan julle oë te smeer, sodat julle kan sien. Ek bestraf, en tug elkeen wat ek lief het. Laat het dan vir julle erns wees, en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur, en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feestmaal hou, en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit, net soos ek ook die oorwinning behaal het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeentes sê. Ons lees net tot daar. Elkeen wat hoor, moet hoor wat die Gees vir die gemeente sê. Wat sê hierdie Gees vir hierdie gemeente? Elke Sondag, as ek hierdie bus ry, dan is dit wat ek moet vra. Wat wil die Here vir hierdie gemeente sê? En jy moet weet, dis nie speelietjies nie. Dis nie sommer vir hier kom staan en bus ry. Wat wil die Here regtig vir hierdie gemeente sê? Nie speelspeel. Nou die Sondag, toe was Nati in die kerk. Nati werk by Dulle in die tuin. Nee. En hy het sy hond saamgebring. Nou Nati het amper bietjie oproer veroorsaak. Maar Nati was in die kerk. En toe het ek nogal gewonder en gedink aan Openbaring 3. Vers 20. Dis hoe ek by die teks gekom het. Die teks wat voorgestel is deur die kerk, wat nou deur die resep is, is Hebreërs, of nie Hebreërs nie, excuse, Rigters. Maar Nati het my laat dink aan Openbaring 3, vers 20. Die Here sê, hy staan by die deur en hy klop. Ek onthou toe ek in die CSV was as 'n jong man, jong seun, was hierdie versie altyd vir ons voorgehou, dat die Here staan by jou hart, en hy klop by jou hart, en jy moet jou hart oopmaak, en jou hart vir die Here gee. Die teksvers, die teksgedeelte is ook vol daarvan, dat ons moet ons bekeer, julle het dit gehoor. Jy moet jou bekeer. Die Here staan by jou hart en hy klop. Die Here wil in jou hart kom woon. Hy wil by jou kom woon. In jou hart. En so is ons geleer. En dis ook reg so.
Want as die Here in my hart kom woon, dan woon hy deur sy gees in my hart en die Here verander my lewe en hy maak dat ek ophou verkeerd doen en dat ek reg doen. Die Here gee vir my die ewige lewe. Ek gaan hemel toe. Ek weet, ek hoef nie bang te wees nie. Ek het my hartjie vir die Here oopgemaak en die Here kom woon in my hartjie. Ons het van kleins af as ek geleer ben ek 'n kindjie klein, Here maak my hartjie rein. Ons is van kleins af dit geleer. Julle wat hier sit, meeste van julle ken ek en ek weet, julle is dit geleer. Nie waar, is mos so. Here kom woon in my hart. En dis wat Openbaring 20 vir ons, of Openbaring 3 vers 20 vir ons leer, dat die Here kom in jou hart woon. Nou, dis altyd mooi en ook reg. Maar is ook baie gerieflik. Met hierdie kerk van ons, wat so in hierdie vorm gegiet is, is daar geleer, jy moet ergens jou hartjie vir liewe Jesus gee, en dan hier voor in die kerk kom, word jy aangeneem en voorgestel, as iemand wat jou hartjie vir liewe Jesus gegee het, en dan het jy die reg, dan sit jy nou daar in die banke, soos jy nou, en dis nou dit. Nou is jy kerk, lidmaat. Dit is baie gerieflik. Ek gaan ons nou hemel toe. Alles is nou right. So is ons geleer. En so ry ons nou maar die bus. Maar die Here sê, dit is net lou. Dit is nie koud of warm nie. Dis net lou, dis net sit. Dis net gerieflik kerk wees. Ons kom nie by die konsekwensies uit nie. Dit wat ons sê en, dit, en maar om het te doen is 'n ander ding. Openbaring 3 vers 20 gaan nie net oor jou bekering nie. Dit wel, maar nie. Hoofsaaklik. Konkreet bedoel, gaan hierdie teks oor die kerk, die gemeente van Laodicea en die gemeente van Sint Helena Baai. As hy sê, hy staan by die deur en hy klop, bedoel hy daai deur daar buitenkant, daai deur of daai een. Nie 'n ander deur. Dis nie een of ander geestelike deurtjie hier by my linker atrium en my hart nie. Dis daai deur. Hy staan en klop by daai deur. By die gemeente se deur. Hy praat met die kerk en met die gemeente. Die gemeente van Laodicea. Hy praat nou met jou. Met hierdie gemeente. Die gees van die Here, hoor wat sê die gees van die Here vir hierdie gemeente. Jesus staan buite, nie hier binne nie. Jesus staan buite. Gaan kyk maar, jy gaan hom kry daar buite. Dalk by 'n ou wat op 'n snoekskyt werk, of dalk daar voor die spar. Of dalk is het een of ander ryk Transvaaler wat hier ingetrek het en hier kom aftree. Dalk, lees maar daar oor die rykdom, dit staan daar in die selfde teks. Dalk is het iemand wat aan depressie ly in die COVID-tyd. Dalk iemand wat hartseer is oor hulle geliefde verloor het. Ons het amper elke Vrydag begrafnis op die hoop. Jesus is daar buite. Die Here is daar buitekant. Hoor dit. Hierdie wêreld klop aan die deur van die kerk. En dis letterlik so. Vra maar vir Willie, hy sit daar agter. Ons is met die kerke by mekaar kry en goed te doen. Die wêreld roep na die kerk, dis ons hoop. Die wêreld soek die oplossings by die kerk. En die kerk is lou.
lam, ek voel het aan my lyf, kry swaar. Die wereld klop letterlik aan kerke se deur. En nou weet jy, hier is een stukkie wat ek uit die ou preek uit gehad het, maar het is net te vergelyk. Die kerk is soos een Coca-Cola advertentiebord. Ek weet nie of die van die wat 10 jaar terug dit kan onthou. Maar die kerk is regtig soos een Coca-Cola advertentiebord. Daar staan Coca-Cola adds life, en dan staan so'n Coke met sulke druppeltjies, en is verdood warm, en jy kom by die Coca-Cola advertentiebord, en jy is dors, en dan is het een plat bord, wat vir jou niks Coke gee nie. Is het nie so nie? En so is ons kerk, soos een Coca-Cola advertentiebord, hier is die lewe, hier is dit, kom kry vir jou, en as jy hier kom, dan sit hier een klomp mense met maskers doodstil, en is daar niks. So lyk die kerk. Die Here sê, as jy dit aan die geringstes gedoen het, het jy dit aan my gedoen. Ons kan nie leeg en lauw wees nie. Jy kan nie wel lauw wees nie. Gaan jy dit rarig doen? Gaan jy dit echt doen? Die geringstes, een tik op, soos ons hulle sê. Ons probeer hulle eerder wegwerk, wil nie met hulle te doen nie. Dis die Here wat wil inkom. Dis die Here self wat in hierdie kerk wil inkom. Al lyk hy soos 'n tikkop of al lyk hy soos 'n ryk transvader. Dis die Here. Al die mens. Hier is 'n ding in ons gemeenskap wat in meeste klein dorpies is. En dis 'n ding oor inkommers en ouens wat hier gebly het. Nee? In ons gemeenskap word daar baie daaroor gepraat. Eindelijk in alle klein dorpies, is nie net hier nie. Die probleem is, die Here staan buiten, hy klop by die deur, hy wil inkom, die Here is 'n inkommer. Hy wil inkom, 'n inkommer, dis wie hy is. Een wat wil inkom in die kerk van die Here. Maak nou oop, daar staan, maak nou die deur oop. Maak die kerkse deure oop, sê die gees vir die gemeente van Laodicea. Maak die deure oop en die Here sal inkom en daar sal fees wees in die kerk van die Here. Maar nou het ek ook gaan dink oor die teks. Want dis nie so maklik nie, hoe? Hier staan ek nou hier voor en ek sê vir julle, maak die kerkse deure oop, die kerkse deure is oop. Hoe bedoel ek dit? Die kerk is nie hierdie gebouw nie, broers en sisters. Die kerk is toch jou hart, wat hiervan gepraat word. Dis of jy jou hart oopmaak. Koetsie, kom na die hoeken aangestaan. Kom sit na die. Dis of jy jou hart oopmaak. Die Here werk om snaaks, nee. Dis eindelijk ongelooflik. Dis of jy jou hart oopmaak, vir na die. Dis nie 'n kerkdeur. So dis toch jou hart wat jy moet oopmaak. Of jy regtig jou hart sal oopmaak vir die Here. Gaan jy dit doen? Dis nie net 'n hartjie vir die wie Jesus gee nie. Dis jou arms oopmaak soos wat hy vir jou gedoen het. Hy het sy arms vir jou oopgemaak. Dis wat hy gedoen het. Hy vra van jou om dieselfde te doen. Dis nie nou tyd om koud te wees nie. Ook nie lou nie.
In hierdie tyd waarin ons lewe, na die hond moet jy vashou. Dis nou tyd om warm te wees in hierdie wêreld waarin ons is. Die wêreld het dit nou dringend nodig. Ons kan nie langer wag nie. Kom ons sê vir die Here dankie. Here, dankie dat iemand soos Nate in die kerk kan instap, Here. Dankie dat U met ons kom praat. Here, ek wil aan U die eer bring. U is 'n ongelooflike Here. Dankie dat dit nie vanmôre net praat is nie. Maar dat ons dit sommer kan sien. U is hier. Die almagtige God. Dis U kerk. Vergewe waar ons so lou was, asseblief Here. Maak ons warm vir U. Ek bid dit in Jesus se naam.